Daar is min dinge so lekker soos varsgebakte scones. Hierdie vinnige, maklike en heerlike kaasscones is perfek vir 'n vinnige happie. Gooi 1 koppie bruismeel in 'n mengbak. Breek 1 eier in 'n maatkoppie en vul die res van die koppie met melk. Gooi dit by die meel en meng dit goed. Voeg 'n knippie sout by, gevolg deur 1 koppie fyn gerasperde kaas. Roer alles deeglik totdat die beslag mooi gemeng is. Skep die beslag in 'n kolwyntjiepan wat liggies met sprei en koek gespuit is. Hierdie resep maak ongeveer 8 klein kaasscones, maar jy kan dit gerus verdubbel as jy meer wil maak. Bak dit in 'n voorverhitte oond teen 180 grade vir ongeveer 12 tot 15 minute of totdat dit gaar is. Kyk net hoe lekker klam en sag lyk dit. Smeer die warm scones met botter, strooi 'n bietjie fyn biltongpoeier oor en voeg sommer nog 'n bietjie gerasperde kaas by. As jy ook van 'n soet-sout kombinasie hou, smeer gerus 'n bietjie konfyt daarop. Dit is heerlik. En daar het jy dit. Heerlike, maklike en vinnige kaasscones. Lekker eet!